deel van die voorbereiding gaan ons kyk na die temas wat ons gaan behandel hierdie jaar en hoe dit gaan verloop. En dis 'n geestelike reis. Natuurlik, ons kursus is agent van God se seun, hoe ons gaan inbeweeg om agent of verteenwoordiger van God, beeld van God te wees, dis wat die agent beteken, maar ek gaan later die tema en hoekom dit so gekies is, presies vir jou verduidelik, dat jy dit sal verstaan, en dis 'n groei tot 'n lewenswyse van seën. Dit is nie net iets wat ek doen nie, dit moet my hele mens wees verander, soos in Romeine 12 vers 2. Kom verander my deur my denke te vernuwe of te transformeer, is eintlik die woord wat daar gebruik kan word. En natuurlik, ek is Johan Klaasen, en ek gaan hierdie geestelike reis saam met jou meemaak, dat ek en jy saam gaan leer, dat ek met ander oë na mense gaan begin kyk, soos wat die kursus gaan vorder. Ek gaan my woorde anders gebruik, my optrede gaan anders wees, en ek gaan 'n agent van God se seën word. Maar kom ons gaan kyk na die spesifieke temas wat noodsaaklik is, of wat ons gaan behandel. Ek het hier 'n hele skema uitgewerk waar ek vir jou gaan wys hoe hierdie kursus gaan verloop. Nou die hooftemas, dit wat die kursus oor gaan, is 'n inleiding en beplanning, en dit is wat ons hierdie week en volgende week gaan doen. Ek doen dit so, want ek probeer regtig kyk dat ek die inhoud nie te veel maak, sodat besige persone dit nog steeds sal kan hanteer binne 'n week, en vir party gaan dit dalk te min wees, maar dit gee jou meer kans om dit in te oefen, en mooi te dink, en te bid oor hierdie saak, want ek wil vra dat jy regtig dit bidend sal doen. Nou dis die inleiding en beplanning, dis waarmee ons nou besig is. En dan die volgende is, die eerste tema is, seën begin by jou. Want in daardie sessies, wat meer as een gaan wees, wil ek vir jou wys, dat soos Handelinge 1, dit begin by jou Jerusalem, Judea, Samaria, maar uiteindelik moet dit die nasies bereik. Ons is geroep om ons getuienis van hier tot by die nasies uit te dra. En die Here gaan ons help, hoe gaan ons dit doen? Maar wanneer ek 'n agent van seën wil wees, dan moet ek na myself gaan kyk, die seer, die trauma, die abused emotions, misbruikte emosies, pynlike herinneringe, dalk is daar sielsbande, ek weet nie wat alles daar is, in verskeie sessies, gaan ons dit hanteer, dat ek en jy, ek gaan weer deur daai proses, want daar kom ander dinge na die oppervlak, wat die Here ons gaan kom aanraak, kom heel maak. Ek glo hy gaan vir ons na siel, gees en liggaam kom genees, sodat ons regtig met 'n oop gemoed kan uitreik na mense. So dis, hoe gaan ek agent van seën wees, daar waar ek is, tot by die nasies, maar hoe gaan ek agent wees en heel word en gesond word na siel, gees en liggaam. Die volgende temas is die definisies. Wat is seën? Die skrif. Ons gaan kyk ook na die grondtale, die Hebreëus en die Grieks. Dit gaan nie baie moeilik wees nie. Ek gaan dit presies vir jou verduidelik, en ek wil iets van die Vaderhart van God vir jou verduidelik. Die derde is, wanneer ons seën uitspreek, en wanneer ons 'n lewenswyse van seën lewe, het dit gevolge. Die een is, dat dit identiteit van mense beïnvloed. Dit is selfkonsep of individuele identiteit. Wie is ek? Dan is dit, met wie identifiseer ek? Aan wie behoort ek? Ek dink die groot ding is, ek behoort aan God, maar die groep waaraan ek behoort, vir 'n kind is dit verskriklik belangrik om te weet, ek behoort aan hierdie gesin, in wie se huis ek bly. Ek is welkom hier. Ek behoort
aan hulle. En dit beïnvloed, soos wat ek dit gaan verduidelik en vir jou gaan leer, die lewensdoel, dat hierdie persoon binne die talente en gawes en roeping wat die Here vir hulle het, dat ek as agent van seën dit gaan versterk en hulle gaan help om soos Jesus te kan sê, ek is net hier op aarde om die wil van my Vader te doen. Ek doen net wat ek my Vader sien doen. Ek sê net wat ek my Vader hoor sê. Het hy hoeveel keer in Johannes, en ons gaan daarby stil staan. Miskien vind ek en jy, soos wat ons deur hierdie kursus gaan, want ek gaan net so hard saam met jou deur die kursus, ontdek ons dalk 'n nuwe deur wat die Here vir ons oopmaak, en dan die verskillende rolle wat ek en jy vertolk. Daar's Bybelse rolle, maar daar is ook rolle soos mentor, soos lewensafrigter vir my kinders, wat ek vertolk, en ek vertolk dit binne die invloedsfeer, die sirkels van invloed. Daar waar ek invloed het, daar begin ek dit toepas, en dit alles gaan ons deurgaan, maar saam met hierdie temas wil ek ook gaan stilstaan by praktiese seremonies of seëngeleenthede. En daar wil ek prakties vir jou wys, ek skryf die gebede, ek skryf presies selfs hoe jy dit kan doen en reël, en wat gebeur tydens daai seremonies, wie sê wat, en hoekom sê hulle dit. Onthou ek het gesê, dit is soos 'n deur wat oopgemaak word met die seën van die Here na die volgende fase, maar ek gaan ook aanvullende seënpraktyke, soos wat ek in my ervaring opgedoen het, deur die jare in die bediening ook, gaan ek vir jou praktiese soos programme gee, wat jy kan gaan toepas. Ek gaan vir jou ekstra leesstof gee vir die wat tyd het daarvoor, om daarna te kan gaan kyk. Maar as ons gaan kyk na die praktiese seremonies of seëngeleenthede, dan is die eerste seën by konsepsie en geboorte. Ek gaan die twee saam hanteer. 'n inseën of toewydingsgeleentheid. En daar dink ek gaan ek ook vir jou iets nuuts leer, hoe die priesters, as hulle toegewy is, opgelig is as 'n beweegoffer, en op die konsep daarvan gaan ek vir jou verduidelik hoe 'n kind ingeseën word. Dit is nou nie soos persone wat die kinderdoop glo, 'n doopgeleentheid nie. Dit is iets apart wat elkeen kan doen, soos wat hulle dit doen, maar hierdie is iets anders, waar die familie of wie ook al 'n inseën geleentheid het, soos wat Jesus op 8 dae toe hy besny is, Simeon en Anna hom geseën het. Ons gaan dit nou nie op die 8ste dag doen nie, maar in elk geval, seën begin by die vroeë kinderjare en puberteit. Dit is aan die begin van die vroeë kinderjare en puberteit. Ek gaan daai twee saam behandel. En dan seën aan die begin van volwassenheid. En die huwelik is nie 'n ouderdomsfase nie, dit kan enige tyd van ons lewe plaasvind, maar ek wil die huwelik as 'n seremonie behandel en vir jou verduidelik, en hoe daar 7 seëninge is, hoe daar die seën van die ouers moet wees, maar ook die vrystelling, die release. En baie huwelike wat misluk, is omdat daar nie 'n vaderlike, 'n moederlike seën in hierdie huwelik is nie. En dan aan die begin van bejaardheid, waar alles eintlik omdraai, waar die kinders die ouers seën. En dan natuurlik het ek vir jou gesê hier aan die onderkant, al die praktyke wat ek elke keer net so ietsie sal bysit, en wat ek geskryf het, wat jy net so sal kan gaan toepas as jy wil, in jou woonbuurt, in jou gemeente, as jy in 'n gemeente is, jy kan vir hulle voorstel, en dit is hoe die kursus gaan verloop. Hierdie jaar, ek gaan dit in klein stukkies vir jou opdeel, elke week 'n e-pos stuur met die skakels na die video toe, na die geskrewe materiaal, na die werkblad toe, en jy kan dit doen, en dan natuurlik gaan ek
'n lewendige sessie doen vir die wat dit kan bywoon, gewoonlik op 'n Dinsdag aand, maar dit word opgeneem en die gaan ek ook vir jou stuur om alles net duideliker te maak. Nou ja, dit lyk na 'n mond vol en ek is so opgewonde want dit het my lewe verander. Dit het my verhouding met ander verander en ek weet as ons terugbeweeg in die Bybel en daar 'n groep van ons is wat dit saam gaan begin doen, daar is baie mense in die wêreld wat dit reeds toepas en doen, dit wat ek vir jou gaan leer. Hierdie is dalk bietjie breër en nuut en anders, want ek ontdek dit mos nou op my eie manier en ek gaan dit so vir jou oordra en die pad met jou so loop. Nou ja, soos ek in die vorige keer gevra het, bid vir my en Hanlie en mag jy die oorvloedige seën en versorging van die Here beleef in elke gebied van jou lewe. Tot ons weer gesels. Mooi bly. Shalom, shalom. Amen.